Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tydsaap. Ons is hier besig in Spreuke 14 op soek na elke dag se wysheid vir vandag se praktiese uitdagings, net vir hoe moet ek my Christenskap vandag leef in die besigheidswêreld. Spreuke 14:30 is 'n amazing versie. Hy sê innerlike kalmte bevorder die gesondheid. Jaloesie vreet 'n mens op. Caroline Leaf, jy kan 'n boek van haar gaan soek. Sy's 'n Suid-Afrikaner, maar sy het nou internasionale erkenning gekry met wat sy skryf. Caroline Leaf skryf oor kanker en die siektes van die mens, dat 80 of 90% van alle siektes kom uit jou gemoedstoestand uit. Spreuke 14:30, omtrent so 3000 jaar plus terug geskryf, sê presies dit wat Caroline skryf. Spreuke sê vir ons, as jy innerlik content is en vrede het, as jy innerlik is wie jy moet wees, dis gesondheid vir jou gebeendere. As jy goed begeer, jaloers is en jou innerlike gemoedstoestand, jou hele beheptheid, jou insecurities, jou hele gejaagdheid na alles wat jy nie is nie, dit maak jou siek. Joh, hierdie wysheid van Spreuke leer jou en my iets van baie van die goed wat met my en jou gebeur, is maar eintlik in my en jou beheer. As ek beter leef, het ek beter geskenke. As ek swakker leef, is daar effekte. So kom ek en jy bid en sê iets van, Here, leer my die beginsels van hierdie universe. Leer my die beginsels van my liggaam. Leer my die beginsels van gesond en siek wees en die innerlike toestand van my lewe op my gesondheid buitekant. En kom ons werk aan hierdie jaloesie, hierdie gejaag, hierdie hebsig. Ek het nie, ek wil hê, ek wil besit, ek is jaloers, ek is kwaad. Kom ons kom by Jesus iets van, Here, dankie vir dankbaarheid wat U vir my gegee het en genees U my binnekant. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe weet ons, nie alle siektes kom van dit af nie, maar nogtans, baie siektes kom van dit af. Here, hoe bid ek saam met mense wat vandag sê, ek is gejaag, ek is kwaad, ek is jaloers, ek hou dop wat ander het, en ek is kwaad vir ons land, en ek is kwaad vir die regering, en al die gejaag en al die kwaad maak my siek. Laat ons leer by Spreuke, innerlike vrede is genesing vir die bene. Dankie daarvoor, Here. My sekuriteit is in U. My verhouding met U is vas. Ek is lief vir U. Ek luister na U. En dit is my genesing. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.